So baie welkom by nog 'n week se Red Fox Music se Top 20. Ek is Gerrit die Jager en elke week vat ek jou deur daai top 20 treffers gestem deur julle. Technically gee ek julle 21 treffers met 'n nuweling van die week en soos ons laas week daai Nicola Dreyer gehad het, julle het daar in die top 20 gestem, maar waar sal sy lê is die goeie vraag. Nou voor ons afskop met al die legalities van die Red Fox Music, kom ons gaan kyk laas week se nommer 1, Sloufie met Oolala. Dan wil niemand weer kuier Sing vir jou. Ooh la la, ooh la la, ooh la la. Laat hy vaar, waar hy wil, ooh la la. Ons is net te dronk om die woorde te onthou. Lewe nie van môre, maar ons lewe net vir nou. Nou na al sy sukses met Fuddy Cruiser reguit deur met al sy nuwe dinge, Loufi en Jack Parow met Oolala, what a treffer, man. Ek love dit en wie wat. Ons almal het al daai tipe braais gehad wat jy net sê, ooh, los hy oom, hy like van beklei. Wel dan, ons groet natuurlik vir Loufi van die Red Fox Music se top 20 af en so begin ons dan met nommer 20 vir die week en ons skop hom af met twee nuwe kunstenaars of twee nuwe songs op die top 20 en nommer 20 is Droomsindroom. Hulle sê ek dans alleen. Smeer heuning om my mond, hierdie voel so gesond. Toe kom die duisende kondisies, ek sien deur al jou illusies. Jy was engel, jou duiwel, hoe het ons hier uitgekom? Ek staan hier tussen vreemdelinge, onbekende stormwinde. Hoe het ek hier gekom? Sit harder die musiek, so met dit my golwe, sit my in die wolke, jou woorde maak my siek. Noem my drome crazy, ek is nie gefasie, ek dans alleen. Wil jy nie nader staan, ek ken jou, al ken ek nie jou naam nie, nie nodig om te vra nie. Jou oë sê vir my dat jy ken my. Jy weet wat jy doen, jy verlei my. Jou skouers styf teen hier aan my sy, saggies in my oor fluister, ek kry jou nou buite. Met jou klere af, dis donker, ek verlang. Jou soene is so sag, in die middel van die nag. Ek en jy, ons loop weer nak, kan ek maar aan jou raak, ek wil jou ken. Skop ons af met nommer 20 en nommer 19. Nommer 20 vir hierdie week, Droomsindroom met Ek dans alleen. Love dit, man, van hulle Huis Sonneblom wat natuurlik moes vertaal gewees het later aan deur hulle self in Nederland, omdat die mense gesê het, maar hey, ons nasionale blom is 'n sonneblom, wil jy net dit nie vir ons sing nie? En die twee broers het definitief, en as jy al gevolg het op sosiale media is nogal van, want hulle tel later aan, tel die een broer die ander een by die skool op om gou 'n show te gaan doen en is absoluut amazing. Armand Joubert op nommer 19 vir vandag en Lia het altyd gesê met jou klere aan. Hy het gesê met jou klere af. Love it, love it, love it. Baie sexy music video daar en ek like it sommer kwaai. So stadig maar seker beweeg ons nou na daai nuweling van die week. Nou hy is nie nuwelik in die musiekbedryf nie, maar redelik wel bekend, meneer Jacques Du Plessis, en hy sing bietjie oor water. Die barman gee hom water, wil jy my vergiftig of so? Met 55 rand het ek moeilikheid in my hand, dinge raak rof vanaand. Jy lyk so mooi met daai geel, gevleelde woorde om my hart te steel vanaand. Die barman gee ons water, water, wil jy my vergiftig of so? Nou ek weet ek spot altyd, my kleintjie sê altyd, kyk pappa, kyk mamma, water. En in daai een ding wat ons hom gekry het, was hy ou gesê het, wil jy my water gee? Wil jy my vergiftig of so? En ek hoor dit sommer binne in die liedjie. Hoe cool is daai, man? Dit is natuurlik Jacques Du Plessis as ons nuwe kunstenaar van die week op die top 20. Jy kan hom instem met die treffer van water. Dis baie, baie maklik. Jy volg net die normale skakels. Jy kan selfs WhatsApp gebruik of net stem op Red Fox Music of selfs op Gertjie, ou buddy op hel op sosiale media. Easy peasy lemon squeezy en elke liewe Dinsdag aand om 8 uur dan drop ons hom soos 'n muppet. Ons gaan verder met die Red Fox Music se top 20 met kunstenaar van die week laasweek. Hierdie is Nicola Dreyer op nommer 18. Die wysie in jou, dis die duister in die nag. As ek jou moet verloor, jy het my gestuur van bo. Haar vuur brand in my silhouet van haar lyf en naby, alles van haar maak my hart bly. Val ons twee saam in mekaar se arms onder die sekelmaan. Kom ek hou jou warm. Is dit wat ons wil hê? Gevoelens wat laag lê. Want sonder dit is ek leeg. So leeg. Swaar om jou te sien. Swaar om jou te soen. Swaar om net te weet dat jy lewe en sonder my vrede in jou hart het. Swaar om te verstaan, swaar om aan te gaan, swaar om jou te sien saam met ander. My gevoelens verander nie. The ring of fire, the ring of fire. The taste of love is sweet when hearts like ours meet. I fell for you like a child. Oh, but the fire went wild. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. Begin die top 20 stadig maar seker na daai middelpunt toe bereik. Kunstenaar van die week laasweek, hierdie week is op nommer 18, Nicola Dreyer, Wat die hart wil hê. Op nommer 17 het ons Adam met Groot 5, 'n groot treffer wat die manne nou deurbring. Op nommer 16 vir die week het ons Jean-Rie Fourie met Hart. En op nommer 15 is dit myself met my rendisie van Johnny Cash se Ring of Fire. En ek wil baie baie dankie sê vir Red Fox Music om vir my die kans te gee om op hierdie top 20 te wees, want dit is gestem deur julle. So dit voel vir my baie ongemaklik soms, maar baie lekker ook. Maar dis nou eers bietjie tyd, ons werk so deur met die wêreld wat so in flarde is, en Franco van Coke was reg toe hy sê die wêreld is mal. En hier is 'n bietjie skindernuus. Skindernuus. Nou is hier baie groot skinderstories wat deurkom, maar ek het wel 'n voeltjie hoor fluit dat Meghan Markle dalk wil wegloop by Prins Harry, en as dit so is en die koerante in die UK is reg, soek sy 80 miljoen pond in die sak. Sy wil ook vol custody hê van die kinders en sy wil daai Duchess of whatever wil sy hou. Dis nogal 'n bietjie weird. Goeie nuus vir Suid-Afrikaners is die Proteas. Die Kriekers doen so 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 goed in die ICC. 'n Bietjie van 'n nederlaag gehad teen die manne van Indië op hulle tuisveld, was bietjie 'n rowwe ene. Maar Afghanistan is volgende op die lys en ek glo nie dit gaan 'n baie moeilike een wees vir ons nie, maar dit vat ons darm deur na daai semifinale, finale toe en ek glo ons kan dit doen. Dink nog wel dit sal ook 'n lekker wees as ons daai, kan ek amper sê, daai victory terugkry as ons 'n finaal gehad het met Indië en Suid-Afrika. Baie baie lank terug wat Suid-Afrika in hierdie posisie was en ons is so trots op die Proteas. Wel, nog 'n Suid-Afrikaner wat natuurlik groot opbrengs maak, is Driekus Du Plessis, en nee, ek praat nie van die vloekwoorde wat hy laat val het by die World Cup nie. Nee, ek praat nie oor Jason Momoa wat hom 'n drukkie gegee het om geluk te wens met die Bokke en hy letterlik nie eers 'n bietjie omgegee het wie Jason Momoa was nie, want die hart was vol van die Bokke. Driekus Du Plessis kry uiteindelik na hoeveel jaar die kans vir die UFC Middleweight Championship die 20ste Januarie teen die kampioen. So ons wag nou al redelik lank vir hom en ek weet ook Dana White was nie baie happy nie, die CEO van UFC, toe hy daai tyd gesê het maar hy kan nie vir Izzy aanvat in Nieu-Seeland nie, en dit is nie 'n baie goeie ding vir meneer homself, Dana White, nie. En toe kom hulle uit en hulle sê Chimaev gaan dalk inkom en baie van hierdie fighters gaan voor hulle inkom. Maar toe sê hulle, wie wat, dis tyd. Die 20ste Januarie, hoop ek jy sit voor daai kassie. Dis gewoonlik 2 uur, 4 uur in die môre. So dit is 'n breakfast show. Wil net sê, maar ek hoop julle is daar. Maar 'n groot storie wat nogal hard geslaan het, en ek dink ook in okkupasiewet behoort dit nou 'n nuwe ding oop te maak. So daar is 'n man wat by 'n Airbnb ingeboek het amper 2 jaar terug, 500 dae. Ek noem dit die house under hostage, soos ons praat op radio ook. Hierdie man is nou al 500 dae in die Airbnb en soek nou al 2 miljoen rand vir hom om hom daar uit te kry. So ek wil net sê vir die manne wat huurders het en so, hier's 'n paar wette wat hulle dalk net nou gaan verander as gevolg van daai wel, okkupasiewet. En ek dog ek deel dit met julle, want dit was vir my nogal interessant. Ek sal love om op 'n vlieg teen die muur te wees en te sien hoe hulle gaan stry. 500 dae. Dis nana. But anyway, wat nog nana is, is stadig maar seker na daai middelpunt toe van die Red Fox Music Top 20. Ons gaan verder. Is nou tyd vir nommer 14. Waar vind jy jouself vanaand? Want ek wens jy was aan my sy. Hier by my, aan my sy. Ooh. Wat er al geword van opgewonde? Of sê my, is er aan nou net 'n sonde? Hoe behandel mens jou hart se wonde? Of plak jy dit toe met woorde? Is jy ook bang vir wat kan en hoe gaan dit nou anders wees? Ja, ek moet net weet. Ek het lang gewag, wil jou myne maak, alleen net myne maak. Want in my drome loop jy rond en ek soek meer. En jy los my hart verstom, ek kan dit nie keer. En ek glo nog steeds in ons, ware liefde leef in ons. By jou wil ek nie verbyjag. Ek wil afdraai en oornag. Want jy gee my hart weer vlerke. Gee my moed en laat my lag. Jy soos my ou vertrooste vinyls, 45 of 78. Die naald streel die groewe. Dit bring die beste in jou uit. Jy is die sonneblom langs my snelweg, soos 'n pleister op my gemoed. Jy straal sonskyn soos die blomme, streel my sinne met jou gloed. Loop hand aan hand, 'n hele ruk, ons op die plaas. 'n Wyntjie sip en sy skaam vir jou 'n oog wil knip waar ek heen gaan. Vat ek jou saam. Jy roep my naam en ek verstaan. Hoor jou, voel jou, sien jou. Daar is net een jy. Bedoel vir my. Hey man, goeie musiek is dan darm goeie musiek. Nou op nommer 14 het ons Dwayne Smit en hy sê vir ons: "Plak dit toe met woorde." Op nommer 13 Wilmarie en sê jy moet dit weet. Ek weet nog nie die wat die Driekus het gesê hulle weet nie wat ons weet nie. Miskien weet sy. Op nommer 12 het ons JJ Stevens en hy sê dis so goed en op nommer 11, back with a bang, dames en here, meneer Rhino Velvet en hy sê hoor jou. Groot naam gemaak met Ai My Lam, soveel so dat daai ding tot vandag toe nog 'n baie groot treffer is en ek dink in Afrikaans ook 'n rendisies van daai het so baie gekry omdat dit so groot treffer was. Loved it, man. So ons het so middelpunt bereik van die Red Fox Music se top 20. So wie weet waar gaan hulle val vir hierdie week, maar voor ek uitkom met daai een van hierdie twee. Ek het hierdie foto raak gesien op sosiale media en dit het nogal my kop gesmokkel. Nou ons weet ons is nou al klaar deur die: Is die rok groen of is hy goud? Is die skoen silwer met groen of is hy silwer? Al daai dinge wat soveel mense verskillend gesien het. So ek gaan vir julle nou 'n foto wys. Dis dieselfde dame met haar refleksie in 'n spieël. Sy het daar gestaan met haar trourok reg om foto's te neem en ek gaan hom net so 'n bietjie opsit en dan kyk jy of jy 'n verskil kan sien. Het julle dit gesien? Sy staan albei arms af of een op, een af. Die voor of die spieël wys albei gevou. Die foto is letterlik besig om die internet te breek, man. It is nana. So as julle vir my verduideliking het, nê, I'd love it. I'd love it. Wel, kom ons kyk, dit kan dalk net een van hierdie twee wees wat nommer 1 gaan slaan vir hierdie week se Red Fox Music se top 20. Laaste maal, waarom? Kom ons probeer net weer. Laaste maal. as a hero. Dis lekker om die manne te sien, so dit kan net wees Pieter Rischmiller of dalk net Zandra Iman, so bly ingeskakel om uit te vind wie en wat dit gaan wees. Onthou, elke liewe Dinsdag aand, dan vang jy my, Gerrit die Jager, hier en ek vat jou deur die top 20 treffers gestem deur julle. So nou eers bietjie verder, middelpunt bereik nommer 10 vir hierdie week en dit is Ivan Roux en hy het laat na gedagtes oor jou. As ek daai woorde sê, dan weet ek ek sal nooit weer terug kan gaan nie. Maar as ek nou aan jou dink met iemand anders, kan ek nie laat gaan nie. Wanneer ek sien hoe jy lag, maak jy die deure oop hier in my hart. Daar's iets in jou vat wat ek nie kan beskryf. Na elke dag is daar 'n leemte wat jy saam jou vat. Dan los jy my met al daai lang nag gedagtes oor jou. Gee nog 'n bietjie om aan vas te hou. Maar daar sit iets in my wat my laat aanhou, aanhou aan jou. En ek het gesê dat ek sou ophou, ophou, ophou. Maar asseblief, oh, ek beloof dit is die laaste brief. So sê my uit my nog so bietjie lief, want ek wonder of het al. Oh, asseblief, oh, ek beloof dit is die laaste brief. So sê my uit my nog so bietjie lief. Bring net jou waardes, bring eg Suid-Afrikaans. By die Here se genade, loop boer deur my are, bly bewus, ons kom weer terug. Bring my terug na die ou Transvaal, ek mis my taal. Oh, en vat my terug na my moederland, ek is gedaan. Ek soek braaivleis, soek kole, my mense om 'n kampvuur, bring my terug. When we're together, all my bad memories hide, all my worries are gone. When you're by my side, when we're together, there's a need to pretend I ain't going nowhere. So daar is hy nou op nommer 10 en meneer Ivan Roux met laat na gedagtes oor jou. Daai man slat 'n pitch op pel op nommer 9 Landrey, splinternuwe treffer gespring van nommer 15 af. Nou hierdie week is hy nommer 9 en hy sê asseblief. En dan het ons op 'n nommer 8 'n groot sang in Suid-Afrika met Logan Peterson met Bring My Terug. En dan natuurlik een van my favourite bands in die hele wêreld. Man, nie net omdat hom op die top 20 is nie, maar country is so in my bloed op nommer 7, West met True to the End. Daai manne kan enigiets. Ek dink hulle moet hulle kry om enige publiek op publikasie van slegte nuus moet hulle kan doen. Want ek dink in daai stemme moet enige slegte nuus goed klink. Ek dink so. Maar soos julle my ken, is bietjie tyd vir 'n patois. Okay. But why? Ja, ek love but why moments. Dit is daai oomblikke in lewe wat jy net sê but why? But why? But why? So duur goed in die lewe is wel redelik duur. En baie keer word jy geassosieer deur die klere wat jy dra en die sakke wat jy gebruik. Wel, Louis Vuitton het nou die celebrity sak van die wêreld uitgebring en as jy hierdie pragtige sakkie vir jouself wil koop, kos dit jou maar net 1 miljoen dollar. Oor die 20, maar kom ons rondom af, né? Nee, why not met 'n paar miljoen? 20 miljoen rand. Toe ek gisteraand hierdie vir my vrou wys en sê liefie, kyk hier, toe sê sy, "Wat sit jy in dit? Jou goue stawe? Jou kind is ja skool toe dra, I 20 miljoen." En toe begin my but why brein bietjie draai en ek dog, okay, dis iets seker nie te heavy nie, maar wat is die duurste kar? Wel, Rolls-Royce het hierdie pragtige, pragtige een uitgebring en as jy hom vir jou wil hê, dis baie, baie maklik. Hy kos jou so 30 miljoen dollar, so afgerond so 600 miljoen rand. As jy graag so enetjie vir jou wil aanskaf. Nou, ek weet nie wat die assuransie op dit gaan wees nie, maar ek weet wel dat 'n helikopter in Suid-Afrika, jy gaan omtrent deur jou helikopter moet betaal as jy dit wil hê, gaan jy dit wel sê. Woe, save that one. Maar 'n helikopter in Suid-Afrika wat net so oor die 120 miljoen rand gekos het, kos die assuransie 780 000 rand. Ek het letterlik vandag daai nuus gekry. Dis nana. Dink net wat dit moet kos op 'n 600 000 rand se voertuig. Toe dog ek, dit kan nie. Okay, so dis 'n kar wat jy vir lank kan hou. So wat is die goed wat jy in kort duration kan gebruik wat jou duur kos? Toe gaan vind ek uit dat die duurste hotel, jy huur die hele ding van, is 'n boot. Dis 'n submarine boot wat jy huur. En hy's beautiful. Ek meen, is absoluut stunning. Die foto's is stunning, die goed is stunning, maar dit gaan jou kos vir 'n aand 6 miljoen rand vir een aand. Nou sê hulle daar, die lekker ding is jy slaap onder die water. Dis stil. Ek gaan nie stil slaap nie. Ek gaan nie kan slaap. 6 miljoen rand vir een aand. Chommy, begrawe my sommer daar onder die water, want ek gaan not a hell hy geld betaal nie. Toe dog ek, okay, dis onder die water, is spesialiseerd. Las Vegas het 'n kamer wat jou so op gemiddeld tussen 150 000 dollar en 'n kwart miljoen dollar kos. Gaan werk dit self uit, man. Jy praat enigiets van 4 tot amper 6 miljoen. Nou dink ek net altyd, jy weet, as jy by 'n hotel kom, dan maak jy daai yskassie van beloftes oop en jy weet jy moet niks af vat nie, want die water kos jou die prys van 'n privaat skool. Wat dink julle kos 'n water of 'n Coca-Cola of 'n single brandy and Coke daar? Papa gaan nie saam nie. Papa gaan wel verder met die Red Fox top 20. Ek is geskok. Ek gaan klaar nou. Ek gaan gou die bank bel. Ek wil daai helikopter vir my gat loop kry. Kom ons gaan verder met die Red Fox Music se top 20. Ons het ons asems opgehou en ons is hier. Die gety kom in en myne is alleen. Die gety kom in en myne is alleen. Dit voel weer ek kon lewe toe my gees my los. Jy los my in die donker, die geheue van ons. Ons eiland in 'n beker wat oorvloede mors, waar ek en jy in vrede moes bly. O, ek laat my herinnering toe om my te vat. Ek onthou dit myl vir myl. Wat ons is, wat ons was, bring ons waar ons is vandag. Sal dit nooit vir niks verruil. Ons was slim, ons was sterk, daar was goed en daar was sleg. Ons was wild van ons sin beroof. En die jare maak ons groot, maar ons bly by ons beloof. Ons sal jong bly tot ons dood. Ons was slim, ons was sterk, daar was goed en daar was sleg. Luister my skat, die vonke gaan spat as jy so aan my vat. Is jy gereed vir 1, 2, 3, 4 en 5de rad? Kom pluk jou lat, want vir jou gaan ek moeg dans. Gee my net een kans. Dis onwettig om te lyk hoe jy lyk. Ek kyk hoe jy kyk, as jy weet jy kan my kry. Want vir jou gaan ek moeg dans. Gee my net een kans. Dis onwettig om te trap hoe jy trap, te vat hoe jy vat. Hierna kom ek altyd terug. Waar 'n jakkals nags daar in die vertes roep en ek hoor dit saans hier op my agterstoep, voel ek die bosveld in die lug. Na die vierde, laat die vure brand. Laat die vure. Kom al hoe nader na die top 2 toe, ons het net 'n so lusmakertjie gehad. Wie weet waar gaan hy val vir hierdie week? Op nommer 6 het ons John Boucher en Tashay en sy hubbel, hulle sê Suid. Op 'n nommer 5 het ons Nicholas Lou en Ons sal jonk bly. Brendan Piper pronk op nommer 4 met Moegdans en natuurlik Dion Groot op nommer 3 en hy sê laat die vure brand. As ek daai ding hoor, is hy nou gekoppel vir my aan die Wêreldbeker. Hy het dit gekoppel, Dion het gedoen, Laat die vure brand met Kolisi wat uitgehardloop het. En it is just what it is. So ek weet nie of julle gesien het nie, maar hy was aan 'n lelike ding met Kolisi en almal wat deesdae gesoen word. Die beker word amper gesteel met die Wêreldbeker. Dis net nana. Ek meen, Kolisi en Faf moes na 'n begrafnis of 'n troue toe gegaan het, toe word hulle sommer geskel. Hierdie bitterheid het dan baie vinnig gekom na die celebratory dinge van die Wêreldbeker. Maar hey, it is what it is, man. Ek wil graag met julle iets deel voor ek daar kom by die top 2 treffers van die Red Fox Music Top 20. En ons almal van ons, meeste van ons, het al voertuie gehad wat in 'n parkeerarea staan. En dan kom jy by hom, koeps, en jy so lekker klomsie daar teen jou deur van 'n deur wat hom oopgeslaan het. Wel, dames en here, hierdie kar was gesien in 'n parkeerarea by 'n winkel, inkopiesentrum. En dadelik toe hulle dit sien, toe bel hulle die mense en sê daar's bomme in 'n kar vas, dis groot moeilikheid. Die polisie was gebel, die Coast Guard was gebel. Ek dink die SWAT was gebel, tot aan Stini by Tant se vetkoek hoekie op die hoekie was ook gebel, net om vir almal te sê bly weg. Hulle het gedink hierdie kar was omring deur bomme. Wel, na 'n lang rukkie wat hulle natuurlik deur die hele ding gewerk het om die eienaar van die kar in die hande te kry en hom bel en sê, "Meneer, waar's jy?" Hy sê, "Ek staan hier oorkant 'n winkel inkopiesentrum en 'n hoopie mense, want daar's 'n bom." Hulle sê, "'n Bom?" Hy sê, "'n Bom." Hulle sê, "Op jou kar." Hy sê, "Het my kar 'n bom?" Hy sê, "Ja." "Nee, wat is dit?" Toe die ou gaai geraak vir mense wat sy deur heeltyd bang. Wat julle hier sien, is sy eie konkoksie van handdoeke en hemde wat hy gerol het en teen die kar geplak het, laat niemand sy kar seermaak nie. Heavy. Toe staan hy tussen die mense wat ge-evacuate is vir die bom en in sy kar. So Aunt Stini, Tannie Susan, moenie altyd spring na 'n storie toe nie. Partykeer is dit regtig nie wat jy dink nie. Ja, true that. Wel, nommer 2 mag dalk nie wees wat jy dink nie, want hierdie week se nommer 2 is natuurlik meneer Pieter Rischmüller en hy sing oor 'n kakie Hugo. Die man van Staalpan, Poenpoort, held op wolke het jy gery. Kaptein en flying ace, altyd toegewy. Die Battle of Britain na oorwinning gelei. Kakie Hugo, 'n boer van die Karoo, en sy Hurricane en Spitfire het Kakie geglo. 'n Seun, 'n man, 'n pa, die arend van die blou. Op jou steen staan daar net geskryf: Here lies a hero. Dit is jou nommer 2, meneer Pieter Risch Miller met Kakie Hugo. Baie baie groot treffer. Ook 'n hele rukkie al op ons top 20, so dis my baie bly om hom hier te sien op nommer 2. Nou, ek is altyd bly vir 'n nommer 1. Altyd, altyd, altyd bly as daar 'n nuwe nommer 1 is op ons Red Fox Music se top 20, maar ek is super bly. Zandre Human is hierdie week ons nommer 1 treffer met Jy maak my seer. Ek dink hierdie man het absoluut 'n fenominale stem en ek dink sy persoonlikheid saam met dit maak hom 'n absolute gentleman. Ek en hy het al saam gesels en alles en what a nice guy, regtig. En ek sê vir julle baie dankie dat julle so dedicated was om hom op die Red Fox Music se top 20 te hou en hom reguit te vat tot nommer 1 toe, want ek dink regtig, my pella, jy word, ag, jy weet nie waardeer dit nie, maar jy verdien elke liewe een en ons waardeer jou toegewydheid aan dit. So, dit het gekom tot op die einde van die Red Fox Music se top 20. Ek is Gerrit die Jager en elke liewe Dinsdag aand kan jy my hier vang. Ons laai dit op sosiale media natuurlik, maar hy spring bietjie eerste op YouTube op. So gaan hou van die skakels, gaan like hulle, gee hulle dit sim. Selfs soos Red Fox Music, Red Fox Music Entertainment en dan Gertjie, ou buddy, ou pel. Ek vang julle volgende week weer eens en ons sê vir Zandre bye bye dankie. Hy het so 'n mooi video vir ons deurgestuur om net te sê dankie. So speel uit met Zandre Human se Jy maak my seer. Seer veers, vang julle volgende week. Goeiemôre, ek wil net dankie sê aan Red Fox Music vir die geleentheid om op julle trefferslys te wees, julle top 20. Dit is regtig vir my 'n groot eer en van my kant af, Zandre Human, wil ek net dankie sê. Dit is my regtig 'n groot eer. En dankie vir ondersteuners wat my so baie baie ondersteun met die feit dat ek op julle top 20 kan wees en gegroei het. Soos die tyd aangegaan het, dit is vir my regtig 'n groot eer. En ek wil net baie baie dankie sê. Daar's nog groot geleenthede wat kom. Ek kan nie wag nie. Asemloos vra ek jou tog net asseblief. Rondom jou voel ek mal, verslaaf, verlief. Waarom is ek verkeerd? Naby jou voel ek liefde.